deur die genade en deur die bloed van die kruis en deur die oorwinning wat daar is in Christus Jesus. En ek wil sê, vanmôre wil God vir jou gee, jou deel van sy wil en van sy planne wat hy vir jou en my het. Halleluja. Kyk, God het 'n plan. En weet jy wat wil hy met die plan maak? Dis nie 'n plankerk wat hy net sommer so, luister, die plan van God is, hy wil dit vir jou gee en vir my gee. Wie stem saam met my? God het 'n plan, hy wil dit gee, maar jy weet, dis nie net daar nie. God wil vandag die plan gee. Jy weet, as ek lees daar van Paulus, dan kom hy daar in 2 Korintiërs 6:2, dan sê hy, nou is die wel aangename uur van die Here. Wanneer? Môre? Oormôre? Nee. Nou is die wel aangename uur van die Here. Weet jy wat wil ek vir jou sê, kind van die Here? Kry jou aandeel wat God in sy program het. En ek wil vir jou sê, verder meer wil ek vir jou sê, kry wat jou toekom deur die Here se genade. Amen. Ek gaan nie laat die beloftes en die dinge van die Here maar net rond lê nie, want jy sien, die Bybel sê in die 10de vers, sodat die wil van God, wat is die wil van God? Dit is die plan en die program wat God vir jou en my het. Hy is in sy hand en hy wil dit vir jou en my gee. Dan kom hy in die 3de plek, dan sê hy nou daar, hy sê, en daar is voorspoed in sy hand. Onthou, dit kom alles uit Jesaja 53. Die een wat so verbrysel is, die een wat deur alles moes gaan, sodat ek en jy kan opstaan en sê, weet jy wat, daar's 'n God in die hemel, hy het 'n plan vir ons, halleluja, maar dan sê hy, die Vader sit die plan in die seun van hierdie een wat verbrysel was, en dan sê hy, sodat ek en jy voorspoedig kan wees. Sê voorspoedig. Sê hard voorspoedig. Jy moet dit sê as jy weer dit wil in oortuiging sê, voorspoedig. Die Here wil hê, sy kinders moet voorspoedig wees. Solank Jesus leef, en ons op hierdie aarde is, amen, hoor my mooi, gaan mense gered word, mense gaan genees word, en mense gaan gedoop word met die Heilige Gees. Ek sê, ek glo dit met my hart, want dis wat my Bybel jou en my leer. Hy sê, daar's voorspoed in die program van God. Halleluja. Luister. Kan ek gou vir iets wys? Gaan vir my oor na daai ander ene, laat ons sien. Ek het daar in Israel, in die suide van Israel, is daar 'n boom geplant. Maar nou daai saad wat u daar sien, wie kan raai wat dit is? Julle kan nie. Dis dadels. Maar weet jy wat? Dis dadels wat 2000 jaar oud is. 2000 jaar, waar hulle dit gekry het is, jy sien daar, is nou 'n bietjie lang geskiedenis, maar ek gaan nou nie alles vertel nie, ek gaan net so gou aanraak. Jy sien, as jy kom by Masada gaan ons so op na die bokant, dit is eintlik 'n fortress of 'n skuilplek, en wanneer jy in die bokant kom, dan kry jy nou daar, wat die Jode gebou het, nou in 70 na Christus, ek wil jou net in die prentjie bring, 70 na Christus, toe kom dit, laat, die Jerusalem afgebrand word, die tempel word gebrand, Jerusalem word afgebrand, en hulle die Jode gevange geneem en hulle doodgemaak, en hoe dit ook al sê, 967 Jode, is manne, vroue en kinders, het opgevlug na Masada toe. Ek moes eintlik vir die Masada gewys het ook weer, maar hulle kom bo op Masada, en daar het hulle gebly, en terwyl hulle daar is, het Flavius de Silva van die Romeinse Ryk gekom, en hy het
onder omgekry, maar hulle kon nie bo by hulle uitkom om daai Jode gevangene te neem nie. Hulle het van bo af daai Jode, dan rol hulle klippe, daar lê vandag nog sulke ronde klippe, dan rol hulle dit af. As daai Romeine opkom, boeta, dan verwoesel hulle daar van bo af. Daai ouens gaan amper dood van dors, want is binne in die woestyn wat Masada staan. Nou is hulle daar, hulle kry nie, maar van daai Jode, dan gooi hulle water daar bo uit, laat daai ouens kan sien, luister, ons het geen tekort hier nie. Hulle het hulle eie water opgevang, hulle het kosse gehad, hulle het alles gehad, daarbo, aan die einde van die dag, lang storie korte, hulle het gesê, ons sal nooit weer in slawerny gaan nie, ons sterwe liewer, en 967, het hulle loetjies getrek en gekyk wie's die 10 ouens en die 10 ouens het daai ander mense almal doodgemaak en hulle vermoor, doodgesteek dat hulle nooit weer in 'n deel kan kom van slawer nie. Hulle het gesê ons verkies eerder die dood as slawerny. Ek weet, dit is nou baie lang stories, maar weet jy, aan die einde van die dag, toe daai Romeine deurbreek na bo toe en daai ouens sien, toe is hulle op daai stadium omtrent almal doodgemaak. En hulle daar gelê as 'n getuienis, ons kies eerder die dood, as wat ons ooit weer in slawerny val. Kind van die Here, kom ek sê vir jou, jy moet pas op, jy moet die Here dien, hoor, moenie weer in slawerny val nie. Al gebeur wat in hierdie lewe, kan ek 'n amen kry as jy die prentjie kry. Al gebeur wat in hierdie lewe, staan sterk vir die Here en wees paraat vir die grootheid van God en staan vir Jesus en vir sy genade en sy grootheid. Die einde van die dag is, hulle het hulle almal daar gekry, hulle is doodgemaak, maar toe het hulle onder andere daar begin kyk, daar was koring gewees, hulle het die koring toe aan die brand gesteek, laat hulle kon sien, hulle het genoeg kos gehad, hulle het nie hierdie dinge gedoen, omdat hulle honger gekry het nie, daar was genoeg water, daar was kos, daar was alles, hulle het skure, store gehad, lang rye, wat vol was van koring en goed, en terwyl hulle daar so toe die opgrawings doen, toe kry hulle onder andere van daardie Jode wat daar was, 'n kruik, waarin daai dadels was. En hoekom ek hierdie storie nou so lank vertel, is, hulle het een van daai dadelpitte gevat, en toen later nog meer, en toe het hulle dit geplant, in die suide, by een van die kiboetse, en daai boom, is 'n saad, van daai wat ek nou gewys het, van 2000 jaar terug. Met ander woorde, hulle vat daai saad, en hulle het dit na die laboratoriums toe gevat, verwerk, geplant, en dis die boom, daai boom se naam is Matusalag, en daar is van die eerste dadels wat hy gelewer het. Weet jy wat sê daai ouens? Hulle sê vir die eerste keer kan ons van 'n boom eet wat die Jode in Jesus se tyd geëet het. Laat daai dadels, hy het presies 111 dadels gedra by die eerste drag. Is dit nie mooi nie? Is dit nie mooi nie? Luister geliefde, maar weet jy hoekom vertel ek dit alles vir jou? Ek wil dit vir jou sê, hoor nou baie mooi. Ek wil hê jy moet verstaan, wanneer hierdie dele kom uit hierdie goede, dan verstaan ons dinge beter. Nou, ek gaan nou gou ietsie verder daaroor sê, maar ek het gesê, solank as Jesus leef, gaan daar dinge gebeur. Ek het nou, so vir 2 weke, man, het ek 'n steek hier in my nek hier opgehad. Hy kom hier af na my skouer toe, trek hy hier in. Jong, ek het magnesium gespuit. Ek het deep heat gesmeer. My vrou het gemassage. Was nogal lekker. Maar sy het gemassage, maar weet jy, niks werk nie. En weet jy, dis die 2 weke. Gistermôre, hier by 4 uur, ek weet nie, die Here het nou 'n ding om my nou 4 uur hier wakker te maak. En my nek is so seer, ek kan hom nie draai nie. En ek sê, Here, wat kan ek nou nog probeer? En duidelik hoor ek die stem van die Here wat sê, hoekom vra jy my nie? Hoekom vra jy my nie? Ek sê, ag Here, dit is nou 'n bietjie lank hierdie besigheid, en ek weet nie, die ding voel net vir my word al hoe erger, en voel of hy voor na my keel
trek en goed. En weet jy, toe ek sê, Here, ek vra U, help my en maak my gesond. Ek hoef nie vir jou storie te vertel nie, amen. Ek vertel jou net die waarheid, want God is my getuie. Skielik voel ek in hierdie nek, asof iets so maak. So, letterlik so. Maak so. En ek weet, God is besig. En dit het 'n ruk aangehou. In die volgende oomblik, toe voel ek, maar my nek is reg. Luister, jy mag dalk dink, dis 'n klein dingetjie. Maar kom ek sê vir jou, as God 'n stywe nek kan regmaak, kan hy ook kyk na jou omstandigheid. Hy kan kyk na jou rugprobleem, jou heupprobleem. Hy kan kyk na die dele waarin jy staan van kanker. Luister, noem dit wat jy wil. As God so iets kan doen, wil ek hê die kerk van die Here moet weet, my verlosser lewe en my God is op die trone en hy sal help en hy sal deurdra en hy sal onderneem. Halleluja. Kan ek 'n amen in hierdie plek kry? Halleluja. Alle seëninge kom van God. Ek glo dis deel van God se plan. Dis deel van God se wil. Want weet jy wat sê hy? Hy sê Jesaja 53, deur dit alles wil ek hê jy moet voorspoed hê. Ek wil hê jy moet, want die dinge van Jesus het nie net gebeur nie. Ek meen, aan die einde van die dag het dit gebeur met 'n rede, sodat hy na sy groot nageslag, sy kinders, luister nie vir elke ou nie, maar vir die kinders van God kan gee. Jy sien, Jesus het gesterf om 'n nageslag te hê. Gewoonlik moet jy lewe in die lewe om 'n nageslag te hê. Amen. Jy moet lewe, dan is daar 'n nageslag solank jy lewe. Jesus het gesterwe om 'n nageslag daar te stel. Jy sien, Adam kom in 'n diepe slaap. En terwyl hy slaap, toe kom God. En wat doen God? Hy haal uit sy sy 'n ribbebeen en hy maak vir Adam 'n vrou en 'n bruid. Luister, kan ek vir jou sê, toe Adam wakker word uit die slaap uit, toe's daar 'n vrou vir hom. Want jy sien, uit 'n vrou kom die nageslag. Nou wil ek vir jou sê, as jy wil weet wie's jou familie en my familie, ja, ons meet iewers by ouma se ouma se ouma. Haar naam was Eva. En 'n nageslag en 'n wêreld word gebore uit 'n vrou. Hoor nou mooi, maar toe Jesus sterwe, wil ek amper sê, in die 3 dae van slaap voor God gaan. Toe hy wakker word, toe's daar 'n vrou. En ons noem dit die kerk en die eklesia en die bruid van Christus. Kan jy die prentjie sien? Halleluja. Gewoonlik moet jy lewe, dan het jy 'n nageslag. Jesus sterwe. En in sy sterwe, toe hy wakker word, toe's daar 'n bruid en daar's 'n vrou wat 'n groot nageslag is. Sê prys die Here. Halleluja. Luister, uit die dood van die kruis kom daar lewe. Jy sien, wedergeboorte bring dat God sê in hierdie persoon wat geslaan was, hierdie persoon wat gemartel was ter wille van julle, het ek 'n deel gelaat, en in daai deel sê hy, het ek vir julle gelos, waar daar 'n groot nageslag gebore gaan word. Kom ek sê vir jou,
hoekom ons dit gaan maak. Glo jy ons gaan dit maak? Glo jy ons gaan dit maak? 1 Petrus 1:23, want jy is nie gebore, hoor mooi, uit verganklike saad nie, maar uit die onverganklike, deur die lewendige woord van God. Jy sien, 'n moeder is tydelik op hierdie aarde en dit is vleeslike, maar wanneer jy kom by wedergeboorte, is dit geestelike en hou dit nie net vir 'n tyd nie, maar wedergeboorte hou vir die ewigheid. Halleluja. Amen. Prys die Here, wat sê hy? 1 Petrus 1:24, hy sê alle vrees is dan soos gras, maar die woord van God bly tot in ewigheid. Die wat? Die onverganklike saad bly tot in ewigheid. Luister, kom ek sê weer vir jou, as daar 'n boom is en hy het in 'n deel gekom waarby hy 'n 2000 jaar oue saad in 'n boom laat groei het en wat later aan dadels kon dra, wil ek hê jy moet weet, kerk van die Here, as dit kan waar wees, 2000 jaar, dan wil ek sê 2000 jaar terug, toe word die woord van God in die geestelike vir 'n nageslag geplant, en as 'n tydelike saad so kan hou, hoeveel te meer die onverganklike saad van ewigheid tot ewigheid in Christus Jesus. Halleluja! Jy is onverganklike saad. Prys die Here. Luister kerk, as verganklike saad dit kon doen, dan wil ek sê, die onverganklike is groter. Jy sien hierdie woord, halleluja, van die onverganklike leef mos nou in jou en my. Amen. En dis hoekom ek en jy sê, al is daar opdraandes en partykeer afdraandes, we gonna make it. Ek sê in die naam van die Here, we gonna make it. Jy sien, die woord sê, as die onverganklike saad in jou, kan jy nie meer sterf nie, want jy het klaar gesterf. Maar jy moet die onverganklike saad hê. Hoor nou wat sê Galasiërs 2:20. Hy sê, kyk, ek leef nie meer nie, maar Christus leef nou in en deur my. Wat is dit? Kyk, ek leef nie meer. Met ander woorde, daar's 'n dood en daar's 'n deel waarin ons gesterf het. En dan kom hy in Romeine 6:4 en dan praat hy ons nou van die doop en dan sê hy, ons is deur die doop begrawe. Deur die doop in sy dood, sodat net soos hy opgewek is, ons ook nou weer so in 'n nuwe lewe kan wandel. Man, ek en my vrou het nou die dag so gepraat oor dit. Luister, kom ek sê vir jou, as jy 2 maal gebore is, sterf jy net 1 maal. Amen. En as jy 1 maal gebore is, gaan jy 2 maal sterf. Want jy sien, jy gaan uit hierdie liggaam uit, en die tweede een is, jy gaan verwyder word van God. Dis Openbaring 21:8. Jy kan dit in die Bybel gaan lees. Met ander woorde, as jy 2 maal gebore is, eerste keer daar in Lichtenburg, 26 Burgerstraat, toe's Becky Mons gebore, eerste maal. Tweede maal daar in Springs, is daar 'n ou kerkie, onder pastoor Skalkwyk en Pieter Snyman en daai ouens, en toe hulle preke, toe gee ek my lewe vir die Here, en ek word vir 'n tweede maal gebore, uit die ewige almag van God, en as jy 2 maal gebore is, gaan jy net 1 maal dood, maar as jy net 1 maal gebore is, en jy's nie 'n tweede maal gebore nie, gaan jy weer 'n deel hê, waar jy 2 maal gaan wees, in die deel van die sterwe, jy gaan sterwe, en weer 'n keer sterwe. Ok, ek hoop jy verstaan. Nou wil ek net weer sê, kind van God, jy kan nie sterf nie, want jy dra die kiem
van die ewige lewe. Jy weet, die Bybel sê, daar is 'n onverganklike saad. Jy sien, die sielejagter en die moordenaar, die duiwel lê agter ons. Is dit nie waar nie? Kyk, hy wil jou uithaal iewers. Maar weet jy, nou kom ek na Psalm 1 toe. Nou sien ek wat gebeur met die kind van die Here, wat 2 maal gebore is, maar net 1 maal gaan sterwe. Dan sê dit in Psalm 1, welgeluksalig is die man en die vrou, wat nie wandel in die raad van die goddelose, nie staan op die weg van die sondaar nie, en wat nie sit in die kring van die spotter nie, maar sy behaag is waarin? In die wette van die Here, en daai man en vrou met hierdie onverganklike saad oordink die wette van God nag en dag. En dan sê hy, hoe gaan jy lyk? Hy sê, daardie persoon lyk soos 'n boom wat nou geplant is by die waterstrome, sê amen, waarvan sy bladgroen bly en wat sy vrugte dra op sy tyd. Halleluja. Ek gee om dat 2000 jaar terug het die ou saad van die kruis van Golgotha, en hy het gesê, daai dag, toe plant ek onverganklikheid in die kinders van my nageslag, en hulle wat my aanneem, en hulle wat gered word, en ek staan by hulle, en hulle gaan nie verlore gaan nie. Ek en jy gaan dit maak, kind van die Here. Ons is op pad en na die ander kant. Halleluja. Prys die Here. Luister, kom ek sê vir jou. Sokrates was 'n filosoof, en ek maak klaar. Nou, 'n filosoof beteken maar net, dit is iemand wat ondersoek, instel oor die betekenis van die mens en die lewe van die mens. Wat hou die mens in en wat hou die lewe van 'n mens in? Dit is wat hy, en in sy ondersoek het hy hierdie woorde gesê, jy sal my nooit begrawe nie. As julle my begrawe, begrawe julle net iets wat aan my behoort het. Sê amen. Jy sien, Jesus was ook in die graf. Hulle het gedink ons begrawe hom. Onthou julle oom Josef van Arimatea, julle onthou mos sy vrou. Josef kom daar by sy vrou en hy sê vir tannie Arimatea, hy sê, hoorie so, ek het my graf vir Jesus, dan nou daar so, jy weet, hulle het hom daar begrawe. Sy sê, my man, nou waar gaan ons nou begrawe word? Hy sê, ag, moenie worry my vrou, hy leen hom net gou vir 3 dae. Want jy sien, die kind van die Here kan nie sterwe meer nie. Want daar die saad is binne in jou, wat 'n ewige saad is, wat nooit weer kan sterwe nie. Luister, ek wil sê, om my of jou te begrawe as 'n kind van God, nooit, my vriend. Jy kan nie 'n kind van God begrawe nie. As jy ons begrawe, dan is dit net die liggaam wat begrawe word. Maar ek wil vir jou sê, 'n kind van die Here lewe, en hy lewe tot in aller ewigheid. Halleluja. Come hell or high water, laat die dood kom of wat ook al. Paulus sê, ek sal hierdie dinge nie vrees nie, want jy sien, daar's 'n God in die hemel. Die Heilige Gees is die gees van lewe en nie van dood nie. Hoor wat sê die Bybel, laat ek klaar maak. Romeine 8:11, en dieselfde Gees wat Jesus uit die dode opgewek. Ja, julle ken die skrifte mos nou, maar ek gaan dit inprint weer. En as daai selfde Gees wat Jesus uit dode opgewek het, in julle sterflike liggame dan woon, halleluja, sal hy julle lewendig maak deur die Gees van God wat
in julle woon. Ek mik nie vir die graf nie, ek mik vir die ander kant. En as ons enige een van julle begrawe, ons begrawe maar net ietsie wat ook aan jou behoort het. Halleluja, sê amen. Sê dit maak my opgewonde, pastoor. Want weet jy wat, daar is iets binne in jou, dat die Gees van God en die onsterflikheid en daar die saad in jou geplante, want verganklike saad is een ding, maar die onverganklike in die Here is die kante waarna ons kyk. Onthou, God se plan is in sy hand, sê die Bybel. God se plan is waar? In sy hand. Jesaja 53 sê dit, uit al die dinge, dan sê hy, maar met hierdie persoon wat so geslaan, gekruisig, jy weet, al die dinge gedoen word, hierdie Jesus sal in 'n deel staan, waarby hy in die dele sal bly, en die grootheid van God se genade gaan gee en help. Luister, kom ek vra jou, Openbaring 3:20 sê, ek staan by die deur en ek klop. As jy my stem hoor, en die deur oopmaak, gaan ek ingaan. Meneer, dame, moenie met sonde speel nie. Ek praat mooi met jou. Ek wil vir jou sê, God wil die onverganklike saad ook in jou plaas. Maar dit is vir wie? Vir die groot nageslag, die bloedgewastes, die gekooptes wat hom aangeneem het en gesê het, neem die wêreld, gee my Jesus. Luister, het jy al oopgemaak? Hier sit net twee groepe. As jy werklik oopgemaak word, dan behoort jy aan God die grootste dank en eer te gee. Is dit nie waar nie? Jy behoort aan hom die grootste dank en eer te gee. Maar wil ek sê, as jy nog nie oopgemaak het nie, dan is dit, laat hy jou vra, en dat hy jou nog nooi, ek klop. As jy oopmaak, sal ek inkom. Jesaja 53 sê, daar's 'n groot nageslag. Daar's 'n plan van God, wat deur die kruis bepaal is. Maar dat hy jou die seën en die voorspoed wil gee. In Jesus Christus, staan saam.